Een van die nice goed wat Property24 het op hulle website is wat hulle trends en statistics noem. So wanneer jy 'n listing oopmaak en jy scroll bietjie verder af hier in die onderkant rond, is daar 'n plek wat jy kan klik. View, in hierdie geval Langenberg Heights Trends and Statistics. So as jy op hom klik, dan gaan hy vir jou 'n bietjie data oopmaak. Nou aan die bokant het hulle 'n funksie wat jy kan betaal vir 'n baie meer in diepte verslag en natuurlik is dit iets wat dalk nie moeite werd is. Enige goeie agent sal daar vir jou dieselfde inligting kan gee free of charge. Maar in elk geval, so kom ons sê jy scroll verder af, gaan jy daar kan sien byvoorbeeld oor die afgelope jaar, paar jaar wat die groei was in 'n area. Jy kan sien hoeveel eiendomme word verkoop, wanneer dit verkoop word en wat ook in die mark gesit is. Ja, dit is eintlik nice om die stats bietjie te trek en dan nou bietjie in gedagte te hou wanneer jy dan nou offers maak op enige eiendomme.